Hallo en welkom hier so by Farmspace. Right, ons is hier by Pieter Burger vandag. Nou ja, as daar nou een ou is wat nou sinoniem is al met Krone en hoeveel hy al van die goed gehad het, ja, hy verstaan die goed al. So kom ons hoor 'n bietjie wat sy ervaring oor die afgelope paar jaar en wat dink hy van hierdie nuwe Gen 5 tot dusver. Pieter, hoe lyk dit? Môre toepie, gaan met jou. Nee, rustig, die dinge hardloop. Sy. Right, so jy, dis veilig om te sê dat jy nou al so een of twee bale gemaak het in jou lewe. Ja nee, kyk, ek het al 'n paar bale gemaak en al 'n bietjie ondervinding met die goed gehad, ja. Nou, ek weet daai tyd, jy kom nou al jare met die goed ensovoorts en toe Krone nou begin uitkom met die HDPs en die big packs en ag, ek meen dit was 'n totale game changer gewees. Vir balgewig nommer 1. Ek meen daar is nog altyd ons grootste kopseer is balgewig. Hoe kry ons balgewig op die lorries, daai tipe van dinge. Sê vir my, wat het dit vir jou beteken binne in jou besigheid, daai tyd toe hulle nou daai skuif gemaak en ons actually die HDPs kon deurtrek? Ja. Yes, Ethiopia, dit was 'n groot verandering geweest van die 1270 na die HDPs toe. Nie net die minder bale op die lande het 'n ongelooflike effek gemaak, maar alhoewel die drukking van die bale was nou obviously nou meer gewees en jy kon meer gewig op die lorries kry en ons weet wat die vervoerkoste doen aan ons deesdae, so jy kan maklik met gemakker 'n link lorry tot 24 ton strooi laai en dit het 'n groot verandering gebring van die 18 ton 19 wat dit vandaan kom. En ja, minder bale op die land, minder hantering en dit is 'n ongelooflike verskil gewees. So en ja, van die eerste HCP tot die Gen 5 nou is daar ook iets wat hier so staan. Ja. Wat is jou ervaring tot dusver? Ek moet nou vir jou eerlikwaar sê, dit is omtrent 'n missie gewees die laaste paar jaar. En ek moet jou eerlikwaar sê, as ek nou na die masjien kyk en ek moet nou vir jou 'n lysie maak, gaan ons 'n rukkie besig wees, maar jy kan nie glo die veranderinge en die probleme wat ons in die verlede met die masjiene gehad het, hoe Krone dit nou bietjie meer gekonsentreer en uitgesorteer. So ek wil jou sê die Gen 5 verlede jaar het ek my eerste twee masjiene gekry en ja, dit het nou amper so 20,000 bale al deur hulle. En man, al die probleme wat ons gehad het in die verlede is uitgesorteer. Ons het minimale foute gehad op die masjien die laaste tyd. So dit is dis wat dit so lekker maak, weet en weet jy kan na die klein goedjies kyk wat partykeer nou jy nie altyd na kyk jy weet hulle het soms 'n lekker waterkannetjie aangebring van jou Johanne kan was met 'n seepkannetjie bo-op. Weet dit is maar net want jy's maar besig om jou tou in te sit en dan word Johanne vuil. So jy kan jy dit jou trekker word nie vuiler nie. Die hele fanse steen bo op die binders is verander. Ja, want daai we sê my broer net het gepraat te sê hy sal die premie op hierdie baler betaal net vir daai notter, net vir daai venster. Ja, so dis al die probleme wat hulle verlede gehad het, hulle net gekombineer. Jy weet, as jy met die baler stop en jy tou probleme dan maak jy die kaste oop. Jou ingang is beter, jy kan beter sien, jou beligting is beter in die nag. So en die kapasiteit vir die masjien is beter. Jou pick-up het hulle baie verbeter. So ja, ek wil nie sê dis 'n foutlose masjien nie, want dit was al dis mos maar 'n eister, daar breek ons maar altyd ietsie. Maar regtig waar, dis 'n ongelooflike verandering van jou eerste HDP wat uitgekom het. So dis wat ek sê is wat ek gevoel het van my kant af is asof die ingenieurs nou 'n bietjie aan die mechanics ook gedink het. Net so half ek. O, so dit is kos maak julle werk makliker. Yes, en sê vir my voel jy ook dalk dat dit 'n culmination is as jy die Gen 3 en die Gen 4 die klein fynere issuetjies wat daar was het hulle nou regtig oor die jare met die ontwikkeling dat dit nou half culminate in soos jy sê wil nou nie sê die perfekte masjien nie maar so damn naby as wat jy gaan kry op die einde van die dag. Ja. Nee, regtig waar ek dink dit het hulle probeer doen en obviously wil hulle ook mos maar 'n masjien kry wat minder staandheid het in die veld. En regtig waar ons staan dit het die laaste 2 jaar ongelooflik afgeneem met die Gen 5e balgewig baie na dieselfde as die Gen 4. Ek dink nie ons het 'n groot bal gewig meer as die Gen 4, maar die kapasiteit is goed en die onderhoud is baie makliker, jy weet. So jy het nou al seker deurgepraat oor die griesisteme en die griesplekke wat hulle het. So nee, dit is 'n regtig waar jy sien die masjien het vir my dit maak dit net makliker en die operateurs is meer
meer in die trekker is wat hulle bo op die baler is, verstaan. Dis waar hulle moet wees, nê. Dis waar hulle moet wees. So ja. Nee, ons het 'n toevallig nou net so tussen hakies, ons het hierdie jaar het ons eendag 'n ek wil nie sê is 'n rekord nie, ons het so 12 ure gebaal met die baler en ons het so 806 bale die dag gemaak toe nou daar. So dit was vir ons ook nog hulle persoonlike rekord met die masjiene. Yes. Op die Gen 5 jaar, so dit was toe so, interessant. Sê weer in 12 ure 806 bale. 806 bale gemaak, ja. So dit was ons nuwe rekord toe eintlik wat ons gehad het. En so plus minus, dis nou koringstrooi, nê? En jy wat verwerk, jy wat 500 kg op 'n bal daarom? Ja, 450-500 kg, maak ons sommer 500 net om die som nou maklik te maak. So dis 400 ton. Maak dit vir die dag, ja. Jy kan met een masjien. Dit was regtig goed en die drywer sê hy het net 2 keer uitgeklim en dit was om diesel te gooi en om touwen te sit. So en dit ja. Is wat jy wil hê. Ja, dis wat jy wil hê. So ja. Laaste ding. Nou die masjiene is baie cool en hulle is goed in al die lekker nommers, nê? Nee? Maar die ding is ook mos nou net so goed soos die diens is. So Rouwiek Leers, wat is jou ervaring met hulle? Man, Rouwiek Leers het kom 'n lang pad met my saam en ons loop al en ek moet regtig sê die personeel wat ons help en die tegnikuste is regtig op die bol. Hulle weet wat aangaan. Hulle het baie masjiene in die land. Ons het met, ek wil weet jy seker al 400-500 krone masjiene in ons land. En dit maak die ouens net meer skerp met die goed wat breek. Weet hulle wat aangaan. Die diens is daar. Parte is regtig genoeg nou in ons land. So nee, ek dink regtig vir Krone is een van die sterk 'n masjiene, baalmasjiene in die land en Rouwiek Leers die verspreier van hulle. Ek dink hulle goed van hulle take kwyt. So ek moet regtig van sê nee, ek is heel tevrede met die manne. Nee, regtig van hulle bring hulle kant. Ek kan nie verder mou nie. Right, so. Dit is Pieter Burger hierso van naby Hartswater af. Nou ja, die aantal balers wat hy al in sy lewe deurgegaan het, kan jy vir my beloof, hy weet. So ja, dis hier van Farmspace af, as jy belangstel, klik vir die linkie bo-onder, dan kan jy met Rouwiek in kontak kom. Tot volgende keer, groete.